Hallo almal. Ehm um, ek groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons loof eer en prys hom vir hierdie pragtige dag en ons eer hom natuurlik vir die absolute voordeel om lief vir mekaar te kan wees en natuurlik woord en wysheid met mekaar te kan deel. Ehm um, ek bid ook vandag en ek begin hier die hierdie hierdie leerstelling, dit wat die Here op my hart kom lê het, bid ek vir die Here dat hy 'n waaf op my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek net sal spreek wat van hom af kom en dat hy vir jou wat aan die ander kant van hierdie woor ek net as wat luister vir dit wat gesê word dat die Here jou ontvanklik sal maak en jou natuurlik sal oortuig vir dit en vir die plan wat die Here ook in jou lewe het en dit wat die leerstelling wat hy bring dat daar vrug en seën natuurlik op die saad wat in jou hart geplant wie sal wees vandag ek wil vandag gesels oor ons kinders en eh uh, oor ons dog ja, ons dogters en ons seuns en ons ouers. Want ek net praat oor algemene woord en riglyne wat die Here op my hart kom lê. Dinge wat uitstaan, dinge wat die Here wil hê ek moet vandag met almal deel en ek wil wegspring en ek wil vandag dadelik met ons kinders gesels. Ek wil vir julle sê, daar word daar is verskriklik baie druk e eh, eh, op ons kinders. Ek self het kinders en eh, ek kan sien die druk om suksesvol te wees in prestasie word die druk is baie baie groot op ons kinders om die beste te wees, die eenste, die eerste om voormaak en en natuurlik 'n eh, beroemd te wees onder vriende. Daar's soveel druk eh, eh op ons kinders en ek wil vandag gesels daaroor. Dit is vir my totaal en al ongelooflik om te sien eh wat wat die impak is. En wat die wat die dreifee is in baie kinders veral as jy ouer is en jy hoërskoolloopbane wat erkenning so groot belangrike rol speel jy weet daar baie baie mense daar's druk op jou uiterlike beeld dit doen dit hoe jy buitekant lyk like. ek bedoel baie mense gaan oefen hulle gaan gym toe ons kinders en daar's niks verkeerd om na jou liggaam te kyk nie maar laat ek vandag vir jou sê as jy begin pillule gebruik en jy begin jouself inspuit en jy begin hierdie steroïdes, steroïdes gebruik dan begin jy dit Jy het dan maar vir die verkeerde verkeerde redes doele doen in jou in jou in die kaste is baie goed dat jy op 'n ouene van die dag tot 'n faal sal kom juis omdat jy in die ou dae as ons na die Bybel se se uit se sal kyk wat die Bybel vir ons leer probeer almal probeer groot wees almal probeer sterk wees want wie waar sê probeer elkeen soos die Goliat in die Bybel te wees hoe groter hoe sterker is uh, hoe meer respek dwing jy af en uh, weet op 'n ouene van die dag is dit alles op die uiterlike uh es is, is alles gebaseer en wat natuurlik baie baie verkeerd is. Ek wil vernaf vir julle sê dat weet jy wat ek werk met met groot seuns en met groot mans en jong ouens. Jy weet in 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 vlees as hulle hierdie groot manne met hierdie groot arms en hy bou hy kan amper nie in sy klere pas nie. En dit is in vlees en wat hy so hard werk, jy kan sien hierdie ou spandeer baie tyd in die gim en hy wil hy wil groot wees en hy wil erkenning hê daarvoor en hy wil natuurlik respek afdwing hoe groter hy is en hoe groter hy gebou is en hy sal pile drink, hy sal steroïdes gebruik, hy sal hy sal homself inspuit om daai grootte te kan ontvang. Maar weet jy wat in gees as jy 'n kyk in gees na so 'n persoon, is hy 'n klein babatjie en die geloof hy, hy hy drink nog melk in sy geloof en dit is ongelooflik hoe die Here my kom leer dat om nie net vleeslik na 'n persoon te kyk nie maar maar ook geeslik en dit help jy lyk like soos 'n Goliat op 'n ouenefdag in die uiterlike en in gees as jy 'n klein babatjie wat melk druk drink in die, in die geestelike nie want op 'n ouenefdag ons weet wat dit Dawid met Goliat gedoen op 'n ouenef van die dag vir die Here gaan alles oor die innerlike dit gaan nie oor die uiterlike nie ek wil vandag vir julle sê dat Weet jy as jy begin pillen en dwelms eh uh, gebruik om te bou dan wil ek vandag vir jou sê dit is baie beter om normaalweg te bou want weet jy wat met pillen en dwelms is dit en en wat jy jouself inspuit om te bou kan dit 'n baie baie groot verslawing oor jou bring en dit kan jou natuurlik totaal en al tot 'n faal bring. Ons almal weet dat verslawing kan pillen insluit, dit kan dwelms insluit, eh uh, dit kan seks, dit kan pornografie, kan dit insluit, enigiets met 'n t Rake kan 'n baie baie groot verslawing en jy weet wat alles kan tot tot die negatiewe natuurlik in jou lewe kan jou lewe verander en en ek wil vandag vir elkeen inspireer daar's niks verkeerd om te oefen en aan jou liggaam te kyk en ordentlik te eet en jou sate versorg nie maar bly weg van pile af bly weg van steroïdes en inspuitings af wat jy jouself inspuit om bonatuurlik te bou en op 'n effe daar sit jy later met 'n baie baie groter probleem van 'n verslawing en uh, uh, peuree dag dit is nie normaal nie en jy maak ook op so 'n manier deur 'n verslawing baie groot geeslike deure in jou lewe oop. Ek wil vandag vir jou sê Jesus Christus sou dit nie gedoen het nie. Ek wil vandag vir jou sê en ek praat baie baie belangrik met al ons kinders of jy nou 12 jaar oud is en of jy 13 jaar oud is, 14 jaar oud is, ons het gesien hoe lyk like die nuwe dwerg wat uit is en hoe kinders manifesteer. Ek wil vandag vir jou sê onthou Eva. Eva in die Bybel, sy het een appel geëet en sy was gebind aan sonde. Sy kan nou 50000 appels geeete, dit sou nie 'n verskil gemaak het nie. So werk dit presies met pornografie, so werk dit presies met dwelm, so werk dit presies met drank. En ek wil vandag vir jou sê, so werk dit met seks ook. As jy een keer die deur oopgemaak het vir sonde, een keer daai appel geëet het, as jy gebind aan sonde, maak nie saak hoe veel keer jy dit verder doen nie, jy is gebind aan die sonde. En uh, daar sal definitief nie 'n uh, vrug en seën oor so iets wees nie en ja so werk dit natuurlik met die die geestelike en uh, uh, in vleeselike deure word oopgemaak. Baie mense drink man ek ek, ek rook dit gou 'n dag gasol. Dis nie probleme jy gaan so op 'n rukkie op 'n high heeltemal as jy lekker op 'n vibe wat jy hardloop en dan dink jy dis afgehandel, jy beweeg aan of jy vat gou 'n pilletjie ecstasy of jy maak gou uh, jy, jy, jy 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 gebruik ecstasy, ja, ecstasy of crack of wat ook al, wat 'n dwelm daar ook al buite is. Wil ek vandag vir jou sê, moenie net kyk na die vleeselike aspek van die dwelm nie. Ek wil vir elke kind vandag sê elke aksie is daar 'n reaksie op jou siel en jou gees ook. En daar waar jy een keer daai appel eet, wat jy een keer dwelms gebruik, maak jy 'n geeslike deur vir Satan oop om jou aan te val. Die die, die enige dwelm of 'n drank is en of 'n dagga is, daar waar jy nie meer beheer oor jou self het wat jy totaal en al op 'n high is of op 'n vibe, wat wat jy dit ook al wil noem, is jy nie meer in beheer van jou liggaam nie en dit is daar waar Satan beheer kom vat, deel raak van jou siel en jou gees, dis area en jou lewe sal nooit uit weer van daar af dieselfde wees. Jy baie mense wat in dwelums betrokke geraak het, dit raak so groot verslawing en dit raak al meer en, meer en meer dat jy glad nie beheer daaroor het nie. Baie vrouens verkoop hulle liggame om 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 daai om daai eh die, die, uh, die lus van van die dwelums en om daai daai verslawing wat hulle het te kan bekostig. En ek wil vanaf sê baie mense verloor op einde van die dag hulle lewens deur dwelums. En ek wil vandag vir elke kind sê dat Jy moet net een keer daai appel vat. Jy moet net een keer dit dwelm of vir 'n eksteesie of vir dagga. Jy moet altyd in jou lewe onthou. Dit is soos pornografie, dit is soos drank, soos sigarette, dit is soos enige dwelm hier buitekant. As jy hom een keer gevat het, maak jy nie net vleeslike deur oop, die mag geestelike groot deur oop vir Satan om deel te wees van jou lewe. En ja, jou lewe sal nooit ooit weer dieselfde wees as jy dit eendag gebruik het om weggetrap te daarvan. Onthou, ehm um, net bevryding kan jou natuurlik verloss en vry maak van die boosheid, van die van die deur wat jy oopgemaak het in jou lewe wat dit aanbetref. Ek wil vandag vir jou sê, wees eerder 'n Dawid as 'n Goliat in die lewe. Ingees sal jy baie baie, baie groter hoogtes behaal as jy en vlees probeer die minderre wees en eerder in gees uh, die die Goliath. Verstaan jy as jy dit omruil en laat die gees van God die praatwerk doen deur jou en laat jy 'n lopende instrument vir God se werk sal wees hier buitekant. Ek wil vandag vir jou sê uh jou Bybel die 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 Bybel is jou fondament, riglyning, kompas en die grootste geskenk wat jy as kind of jy 'n seun of 'n dogter is, die grootste geskenk wat jy in die lewe van jou ouers kan ontvang is natuurlik om die Heilige Gees nie net te kan weet van hom nie, nie net Bybel te kan lees en te kan bid nie, maar die verhouding te kan hê met die Heilige Gees wat jy God se stem kan hoor en laat hy jou natuurlik deel maak van jou dag tot dag bestaan. Dit is baie baie belangrik. Jy moet met die Here 'n verhouding hê. Jy moet met die Here kan praat. Want hoe wil jy gelei word? Hoe moet die Here jou gebruik? genieer God te stem kan nooit nie en net jy kan daai grootste geskenk kan jy vra natuurlik vir jou ouers maar ook vir die Here dat jou kinders onthou kinderval onder die saligheid van die ouers en jou ouers is om wonderstel om jou te kan leer en jou te versterk jou te kan leer van die Here dat jy verhouding met hom het dit is baie baie belangrik veral in die godelose wêreld waarin ons lewe is dit baie baie belangrik dat jy met God 'n gemeenskaplike verhouding sal jy altyd aan sy hand sal vashou en nooit van hom sal wegtoon nie. Ek wil vandag vir jou sê as jy God aan jou kant het, sal jy sukses hê, jy altyd sukses in jou in jou lewe smaak. Want daar waar jy verkeerde keuses sal maak en jy maak die Here deel van jou keuses, sal jy nie verkeerde foute maak want die Gees van waarheid sal jou lei en die Here sal vir jou sê moenie dit doen nie, gaan doen dit. En dis hoekom Bybelstudie so belangrik is. Dit is hoekom dit so belangrik is om Bybel te lees en te bid en die Here deel te maak van die besluite vorentoe in jou lewe. Wat doen jy na skool? Watter rigting gaan jy in leer eh, dat jy weet dat jy nie op die ander van die dag na 5 jaar jou lewe opgemors het, geld gemors het en jy sit nog steeds by die punt nommer 1 by die wegtrekpunt wat jy nie weet wat jy met jou lewe maak. Dis baie belangrik dat jy Here sal deel maak wat sy perfekte wil en plan natuurlik vir jou lewe is. Dit is baie baie belangrik. Ek wil vandag vir julle sê as ons kyk nou as die Here het dit op my hart geleë om dit ook te noem in hierdie in hierdie leerstelling of dit wat ek nou met julle deel is die televisie julle moet altyd onthou dat televisie laat laat alles reg en goed lyk hier buitekant en mense word ingedoktrineer dat Onsedelikheid en losbandigheid en skynheiligheid en valsheid inskinder alles reg is alles deel is van jou dag tot dag verstaan en as die een mens dit doen dan moet ons dit almal doen. Vertooi as een in die vuur spring moet almal nou maar in die vuur spring en ek wil vandag vir jou sê pas op vir die televisie. Uh, satan gebruik die televisie om mense te mislei, in te doktrineer en dit wat lyk like of die wêreld alles natuurlik keer dit goed, maar dit lyk like, mense word gemislei en uh, verlei om in sonne te lewe deur omdat die televisie en omdat die wêreld vir hele sê dit is reg maak dit nie noodwendig reg in die oë van die Here nie. Snaaks die Here het op my hart gedruk dat ek die televisie sal inbring want Wie jy vat die televisie dat alles reg en goed lyk en alles gebeur presies en perfek en daar's geen probleme op die televisie is omdat dit 'n uh, droomwêreld is dit is iets wat in jou ingedokter neerword en 'n uh, televisie is 'n onrealiteit verstaan jy daar's realistiese dinge en daar's daar onrealistiese dinge en 'n uh, persoon wat te fik maak 'n uh, persoon wat sepies skryf uh, daai persoon gebruik dit wat hy dink, dit wat op sy hart, dit wat op sy hart lê, probeer hy die wêreld laat wys maak dat dit is reg, dit is verkeerd en ehm um, weet jy wat, daar's nie moontlikheid nie. Vertel, ek probeer net vandag vir julle die realiteit van televisie ook inbring dat dit dat dit jou kan definitief mislei in wie is baie baie gewaardeer op. Ek wil vandag vir julle sê wantou by God gaan alles of jy 'n dogter is en of jy 'n seun is vandag by God gaan alles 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 oor die innerlike dit gaan glad nie oor die uiterlike nie as ons net sien een skryf wat ek graag vir die dogters wat vandag na my lyste wil ek net een skriffie vir julle gee wat ek wil hê julle moet op julle harte dra as 1 Petrus 3 vers 3 en 4 luister mooi wat die Here sê vir jou hierso jou skoonheid 'n uh, moet nie bestaan uit uiterlike dinge soos haar kapsels, juwele, luierlike klere nie. Nee, julle skoonheid moet die van die innerlike mens wees: blywende beskeidenheid en kalmte van gees. Dit het by God groot waarde. Ek wil vir jou sê daar's niks verkeerd om mooi te lyk en jou hare te laat doen en jou jouself jou te versorg. Dit te kyk na jouselfie maar dit is hart en duidelik dat die Here deur hierdie woord beskryf wat die vrou, 'n vrou se mooiste eienskap van haar is dit wat uit haar lewe, uit haar hart uitkom, dit wat van binne af, die innerlike. Dis belangrik hoe ons ook na 'n vrou moet kyk. Nie noodwendig die uiterlike nie, maar die innerlike. En dit is baie belangrik dat jy sal onthou dat jy jou liggaam nie kan verkoop aan die uiter. Ja, jy kan mooi wees en jy kan baie aandag trek met die uiterlike. Maar op enige van die dag, God kyk wat binne jou hart aangaan. Hy ken die diefste donkerste geheim van elke persoon se hart. Ons wat weet as ek praat met die jong manne van vandag, wil ek vandag vir julle sê in in die, in die, die jong seuns se dag kan kan ek vandag vir julle sê gaan lees jou Bybel, jy sal sien Toe die Here vir Samuel gestuur het om vir hom 'n koning tussen eh uh, Daud en sy broers te kon uitkies het, het Samuel die fout gemaak wat baie van ons mense vandag maak. Hy het na die uiterlike gekyk en hoe veel keer het hy gedink: "Jes, hierdie is die regte seun, hierdie is die regte broer." Dat sê, dat sê die Here: "Nee, dis nie hy nie." En toe op die ou einde van die dag het hulle vir Dawid gaan na waar hy die skape opgepas het in die veld en die Here het gesê: "Hierdie man salf hom as my koning." En ek wil vandag vir sê vir elke seun wat vandag luister dit ouer oud is en of jy 18 jaar oud is. God kyk na die innerlike van 'n mens. Hy kyk wat binne jou hart aangaan en sorg altyd dat jy altyd voorloop. Onthou, iets iets baie belangrik wat die Here op my hart gelê het vir ons seuns en dogters. Vandag is lewe heilig want God is heilig. Die Woord sê die volgende in Prediker 11:9. Daar staan geskrywe Ehm um, jy wat jonk is, luister mooi wat die Here vir jou sê, Spreker 11:9. Jy wat jonk is, moet vreugde vind in jou jeug en jou jong dae ten volle geniet. Dis wat die Here graag wil hê. Doen wat jy goed vind en waarvan jy hou, maar moenie vergeet dat God van jou rekenskap sal eis oor alles nie. So, geniet jou lewe, geniet jou jong mens lewe, maar weet alles dat jy gaan rekenskap gee op die manier hoe jy gelewe het. Verstaan jy? Dis baie baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê vir elke seun en dogter wat na my luister. Daar's 'n baie hy baie groot verskil tussen liefde en weles. Daar's twee verskillende dinge. As jy lief is vir 'n persoon, dan gee jy om vir hom, nie net vir sy uiterlike, maar ook vir sy siel en of hy hemel toe gaan. As jy natuurlik omgee vir daai persoon, of hy se seun of vir dogter is, weles is waar 'n mens groot word, waar jy wo kompromies aan die woord en natuurlik swai en draai aan die woord sodat jy jou behoeftes kan bevredig. En ek wil vandag vir jou sê pas op. Pas op vir Satan. Hy gebruik weles totale en al om baie seuns en dogters in sy okkultiese magte te, te kry en partykeer is dit weer onkunde wat kinders nie verstaan wat dit die geestelike en vleeslike regte wat seks met, met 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 mekaar te doen het nie want ek vir jou sê as jy seks het met 'n persoon dit gaan nie net oor die daad en jy stap weg en dit is klaar nie Per nommer 1 is daar as jy da, as jy 'n jong dogter is, daar's 'n bloedverbond wat gebreek word. Jy en die persoon wat dit wat wat seksueel verkeer, die persoon wat die maaklikheid by jou vat, jy het 'n bloedverbond met daai persoon. Ehm jy word een in gees met daai persoon. Daar's 'n sielsbinding tussen jou en daai persoon. En jy bind nie net met hom, jy bind ook met dit wat deur sy bloedlyne kom uh, aan ma en pa se kant. En natuurlik daar's 'n vloek oor jou lewe as jy voorhuwelikse seks uh, pleeg. En ek wil vandag vir jou sê voor die voorhuwelikse seks. Ek sê nie vandag jy moet te doen nie maar ek waarsku jou van die van die van die uh resultate van ongehoorsaamheid en as jy wel besluit om aan te gaan met dit dan wil ek vandag vir jou sê dis die deure wat jy oopmaak en dit is net Jesus Christus en Jesus Christus alleen wat jou kan verlos en vrymaak want dit wat jy die geestelike deure wat jy natuurlik vir Satan in jou lewe oopmaak en daar sal nooit vrug en seën wees of voor hierdie bibelse seksie onthou Eva het een appel geëet en sy was gebind aan die sonde sy kon nog 80000 appels eet dit sou nie 'n verskil gemaak het die baie baie belangrik so onthou dit altyd <coughs> om die Here en altyd alles in eerste die Here en alles eerste te stel die Here sal jou seën vir jou gehoorsaamheid as jy heilig lewe En die persoon om jou respekteer of jy seun of 'n dogter is, wil ek vandag vir sê as jy heilig lewe en jy gehoorsaam God se woord, sal die Here jou natuurlik seën vir jou ge gehoorsaamheid lewe opreg en heilig en moenie jouself uitverkoop nie. Moenie jou liggaam gebruik om mense te verlei nie. Kyk na die tempel van God. Jou liggaam is die tempel van God en daar waar die Here is, soos byvoorbeeld 'n jong dogter baie geseën het met haar bates, met haar borstes. Da's vrouens wat totale aan al uitgaan om mans te verlei om hulle uit te tart en daai terggees is definitiefie van die Heilige Gees af nie Die Here wil hê jy moet jou liggaam oppas en dit rein en heilig hou vir die persoon met wie jy trou eendag jy wil vrug en seën op jou lewe en jy wil natuurlik hemel toe gaan en jy wil getrou en gehoorsaam wees aan die Here en hy sal natuurlik jou jou pad seën elke tree wat jy gee geseënd en gesaaf sal geseënd en gesaaf wees as, Heere, as jy die Here as jy die Here in alles deel maar van jou lewe maar daar waar jy hom in die kas bær in jou eie kop volg totale aan al daaklik jy 'n fyn Bybel af, moet jy nie huil as as die lewende Heil oor jou lewe kom nie. Uh, Veral in jou emosies en jou gees sal jy baie aangeval word en dis die rede hoekom hierdie leerstelling gemaak word is om kinders te waarsku wat dit aanbetref. Ek wil voort beweeg wat ek bietjie met die ouers ook wel gesels. Ek wil vandag vir julle sê dat as ons kyk na ons ouers vandag, dit wat die Here op my hart lê, is dat ons ouers leer ons kinders verkeerd en dat alles gaan oor sukses en prestasie en net die beste is goed genoeg en tweede die tweede plek is sleg. Vertoon jy dit dit ons ons da, daar daar's soveel druk op ons kinders en laat ek vir jou sê Uh, daai prestasie, daai druk om die beste te wees, bring die lelikheid te kindertyd. Op die ou vyfdae draai alles om geld, uh, en dit is baie baie hartseer. Ek wil julle sê, ek praat met kinders wat rugby speel en wat kriket speel, dan kom hulle by my en dan sê hulle oom, jy sal my nie glo nie maar ons word geslaan in rugby nie en op die velde en ons word so gevloek. Nou hy daar was 'n ander seën op die sportveld en toe hulle hom nou uitbou of sy vriend uitbou, dan vloek hulle hom met die kinders van die veld af of die persoon. En ek wil vandag vir jou sê, die dag as jy begin mense slaan en vloek, dan gaan dit nie meer oor krieket en gaan nie meer oor rugby nie. Dan gaan dit oor iets anders behalwe rugby en krieket. Ek wil vir jou sê, daai prestasie, daai daai dryf om sukses te wees en die beste te wees, laat jou totaal en al die fokuspunt verloor van hoekom jy daar is dat ek vandag vir jou sê onderoriteit in jou lewe dat daar kinders is wat blind is, wat doof is, wat verlam is, wat gestremp is wat enigiets in sy lewe sal doen om te kan doen wat jy doen en weet jy wat jy moet dit altyd waardeer in jou lewe en nie liefteloos teenoor enige ander persoon op te tree en meneer as jy 'n onderwyser is en jy leer kinders of jy rig kinders af leer hulle om die sport te geniet Uh, en in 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 met liefde die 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 spel te respekteer dat dit 'n gentleman's game sou wees en nie dat hulle sal uitgaan om mekaar seer te maak, sleg te sien, te vervloek en te slaan nie. Dit is nie waaroor uh, rugby of cricket in elk geval gaan nie en uh, dit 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 is iets wat regtig uitstaan is dat ons ouers Kinder verkeerd leer dat ons hulle so druk in prestasie om te wen en te presteer. Daar daar's nie tyd vir tweede plekkie. Op 'n en van dag dryf jy daai kind om 'n persoon te word wat hy nie wil word nie. As ons kyk, geskryf wat die Here vir my gegee het, baie belangrik. Ons moet onthou dat kriket, rugby, daai goed is alles maar net wêreld. Dit is nie deel van God se koninkryk en van sy hemelse vooruitsig nie. Die Here gee vir my 'n skrif wat ek moet met julle deel. 2 Korintiërs 4:18. Daar staan 'n woord wat die Here vir my gee, 2 Korintiërs 4:18. Ons oë is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is net tydelik, maar die onsigbare is vir ewig. My lieve boetie sussie, dit wat jy voor jou sien, Eh uh, es net tydelik, dit is nie vir ewig nie. En weet jy wat? Ja, dit is lekker om sport te beoefen en jou gawes te gebruik as die Here jou daai talente gee, maar onthou altyd om om nie liefdeloos teenoor mekaar te handel nie en nog steeds op die veld te stap en nog steeds te, te geniet en die Here die eer te gee vir die talente en wyse. Daar's baie ander kinders wat nie die, die voordeel het want dan kan ek wat jy het nie. Ek wil vandag vir julle sê as ons kyk vandag na die prestasie, die sukses uh, en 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 uh, die sukses wat geprofiteer of in ons kinders ingevesteer word, wil ek vandag sê as ons net kyk na die matriekafskeide, hoe groter, hoe dieder, hoe beter want dit ek wil vandag vir julle sê as ons net kyk na die matrikulskeude weet jy wat elke jaar word dit al groter het betaal 15 2000 20 rand vir rokke en pakke klere en die een land met 'n helikopter die ander een land met 'n limousine en weet jy wat die ander die die volgende ding is seker wat jy kom land met 'n met 'n Boeing verstaan jy dit ek bedoel dit het ons nog nie gesien nie want weet jy wat ek wil vandag vir julle sê Dit word totaal en al uitmekaar uitgeruk en ons kinders word verkeerd geleer die buitekant. Ek ek bedoel daar waar jy die fondse en die geld het om jou kind se so op te rig en om die beste te laat lyk like en alles. Dis 'n so voordeel as ouer, ek weet dit. Maar nie een van julle dink aan kinders wat nie daai voordeel het, die wat se ouers swaar kry, hoe om daai kinders, weet jy wat, die idee is nie om kinders te verneder en in in onderander se skadewete laat beweeg nie by die Here is ons almal gelyk en ek persoonlik voel net dat dit word totaal aan al uit verband uit geruk en weet julle daar was 'n hoof Uh so rukkie terug op die televisie wat op die ouene van die dag besluit het sy matrieks uh uh afskeid bestaan uit elkeen kom met hulle skoolklere hulle gaan 'n groot eetfunksie hou daar sal gedans word maar weet jy wat daar staan hierdie straggandla shows en uh, vertooi die die een is groter as die ander hy sal dit nie toelaat nie weet jy wat Dit is baie here van ons verwag om plat te wees. Niemand is beter as die ander een nie. Altyd die ander te respekteer wat jy alles het wat ons het nie. En ek haal my hoof af vir hy hoof wat opgestaan wat gesê weet jy wat hy gaan dit nie toelaat nie want ander kinders wat nie dit het te word in moreel, in moraal word hulle afgebreek en hulle beweeg onder ander kinders se skade wees. En die ouers dink hulle doen hulle kinders se guns op 'n ander vyftag hulle maak hulle vroeg ryp en um, Ja, hla hla hla, hulle, hulle bring skare oor die kinders en ons kinders moet tog leer om hulle jongmense lewe te geniet en laat nie alles gaan oor prestasie en om alles die beste te hê en jy het nie 'n saak met die ander mense. Daar waar jy instap en in jy beste rokke koop, die beste klere, die beste skoen wil gee vir daar waar jy aankom by die skool, vergeet jy van die mense wat nie het nie en dit is as Christus sonig so opgetree het. Ek wil dit noem want dit is op my hart gedruk. Ek wil dit graag <coughs> vandag met julle deel. Ek wil vandag vir jou as ouers sê dat die grootste geskenk wat jy vir jou kind kan gee die Heilige Gees. En ek praat nie net van gaan doop die kind en so af en toe gaan ons sonnaar kerk toe, so af en toe plukkel die Bybel uit en ons lees Bybel en ons bid so bietjie nie. Ek Ek dit wat ek vir julle leer vandag is die kind vir jou kind te kan leer om 'n verhouding met die Heilige Gees te laat hulle met God kan praat in sy hart dat die Here hom kan steel dat die Here die senterpunt van jou huis is dat jy dat jou kinders nie net sal weet van die Heilige Gees nie maar 'n persoonlike verhouding met die kind sal hê dis vir God ongelooflik ongelooflik belangrik Ek wil vandag vir jou sê as ek net kyk na die Paas weet jy wat jy eendag wil jy jou seun of jou dogter afgee Uh, wanneer hulle trou en wanneer hulle vooruit beweeg en jy as pa is die priester hoof en koning van die huis en die dag wanneer jy jou dogter afgee of jou seun afgee uh, vir die persoon wie jy uitverkies, wil jy as pa weet punt nommer 1 ja jou jy, hulle wil geseën word deur die ouers dit baie baie belangrik maar jy as ouer jy as pa As priester hoef 'n koning van jou huis moet by God kan hoor of of daai verhouding, daai huwelik God se seën dra en eh uh, laat daai vrug en seën sal wees of dit die Here se keuse is. Want ek wil vandag vir jou sê onthou Satan kom hy na jou toe met 'n tas en 'n paar spook en hy die die, die woord beskryf hom hy kom as 'n engel van die lig. So hy sal met allerlei mooi storieetjies en alles kom om jou te eh uh, ehm uh, natuurlik te oortuig en en eh uh, eh uh, natuurlik jou jou gunst te wen. Maar op die ou en vyf dag net, Satan werk met slaagse maniere en die laaste ding wat jy wil doen is om jou seun en jou dogter in die verkeerde hande in te lê en te en en, en, en te laat hulle trou. Ek bedoel, jy baie mense net omdat jou dogter byvoorbeeld met 'n dokter trou of met 'n prokureur of met 'n advokaat, dadelik dan dink jy, jissie, my dogter is nou gekyk. Ek het haar lewe voorsien, as ek kyk na haar toekoms, is sy gemaak. Sy uiteindelik met haar boude in 'n En in die, in die room geval man. Sy het, sy het, verstaan dit. Sy het, sy het, alles het nou mooi in in plek geval vir haar. Dit is hoe jy in vlees daarna kyk om dat jy in vlees die wêreld identifiseer buite, maar in gees is jy 'n dwaas omdat jy God nie deelgemaak het van daai besluit nie. As ons kyk hoeveel huwelike kykie buitekant. Alles gaan nie net oor geld en beroep en die mag wat die ouet die titel wat hy het nie kyk hoeveel geskeidings is daar hier buitekant en dit behoort vir almal van ons groot groot, groot rooi ligte te wees en ja so leer die Here my uh, om te kyk daarna en dit natuurlik met almal te kan deel jy as pa en ma moet 'n verhouding hê met God dat jy kan hoor of die Here se seën in hand oor daai verhouding is oor daai hy huwelik is want dit is baie baie belangrik daar's ongelukkig snaaksste manier hoe Satan na mense toe kom en ja die Here wil ek wil dit graag met julle deel vandag. Ek wil vandag vir jou sê daar baie ouers wat toelaat dat hulle kinders saam slaap en seks het onder hulle dak. Ouers wat toelaat dat kinders vryelik dwerms gebruik onder hulle dak. Ek wil vandag vir jou sê my vir elke ouer wat dit toelaat, jy moet onthou jy gaan rekenskap gee vir daai kind. Die Here verwag glad nie van jou Uh, om om die probleem kos te gee nie. as 'n seun dwelms gebruik of 'n kind gebruik dwelms onder jou dak net omdat daai kind 'n kind van jou is beteken dit jy moet daai sonde, jy moet daai oortreding moet jy kos gee nie, daai kind kort hulp en jy moet jy moet kan uitreik en nie noodwendig dit goed praat nie, maar ook besef en weet dat jy 'n verantwoordelikheid is want daar waar jy dit toelaat, daai kind van nooit regkom as as jy dit toelaat nie en ja, jy moet ook nie daai probleem verder kos gee nie. Ek dink vir jou sê uh, jy jy moet kan optree met gesag en, en vertaal jy daai kind baie mense ja jy kan nie iemand help wat nie wil gehelp word nie maar jy moet besef en jy weet jy jy is ouer die kinderval onder die saligheid van die ouers tot hulle mondag is en jy as ouer het 'n verantwoordelikheid ek wil vandag vir jou sê jy gaan jou kind nie op 16 begin grootmaak jy dit begin Van klein tyd af wat jy jou kind moet leer om gesag en respek te kan respekteer en te kan eer en hom tug en fermaning ja daai daai tipe ding is alles deel van God se woord en ja jy moet jou kind van vroeg af moet jy daai boontjie buig gaan dit definitief op 16 17 doen op daai ouderdom met jou kind die Here ken hy moet weet waar jy nou op pad is en ja hoort met die fondament natuurlik in daai kind se lewe wees baie baie belangrik ek wil vandag veel sê dat geld is nie alles nie Jy weet baie van ons mense sukkel hier buite omdat ons te hoog probeer lewe. Ons maak groot skulde omdat ons dwaas is en nie weet hoe lytjie dag van môre nie. En ek wil vandag vir jou sê, ons mense probeer te hoog lewe. Dis hoekom daar soveel hartseer eh, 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 en pyn uh uh en en ja, afskeidings hier buitekant is omdat mense Druk op hulle selfsite en daar waar die finansië nie meer invloed nie of dinge raak bietjie tens en dit raak moeilik uit en dan begin het die adverte, uh, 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 dit die huwelike advertee die begin die huwelike aanraak en dit begin mense uit mekaar uit dryf en mekaar wegdryf en dit is nie wat die Here wil hê nie. Ek wil vandag vir elkeen sê wees dankbaar vir wat jy het. Daai terug na die Here toe en leerer wat God en wat sy woord van jou verwag. Leer jou kinders wat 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 God van hom van van hom verwag en ook die woord wees self die voorbeeld vir jou kinders en uh, weet jy wat uh, kyk na alles wat God jou mee gesien die Here sien jou met kinders en met 'n huwelik miskien 'n man uh, jy, jy wat 'n vrou is miskien met 'n man of 'n man met 'n vrou uh um, respekteer dit en kyk na dit wat God vir jou sien dit en uh, ja uh, onthou net Satan wil die huwelik en die kinders verwoes en ek wil vandag vir julle sê wees waaksaam nou dit is maar wat die Here vandag op my hart ge lê het Ek wil sê op die einde van die dag doen wat Jesus van ons almal verwag en kyk na die armes, kyk na die weeskinders, dis wat die Bybel ons leer. Kyk na die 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 weduwees, die weeskinders, kyk na die ou mense en bid vir jou land, jou president en vir sy regering. Dis wat die Bybel ons leer. En bid vir jou kerk en vir jou geestelike leiers en bid vir vir jou skool en onderwysers en bid vir die weermag, die polisie en ons regshowe dat die Here daar sal intree. Bid vir die siekes. Bid vir jou huwelik, vir jou man of vir jou vrou en eh uh, eh uh, eh uh, uh, bid vir jou kinders, baie baie belangrik. Spreek seën oor hulle uit en bid vir vir vir, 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 vir jou God en vir, vir jou geloof en bid vir jou medebroers en susters in die Here Jesus Christus. En dis belangrik. Vir die Here is dit ongelooflik belangrik dat ons sal gefokus bly op dit wat die woord van ons verwag. My liewe boetie en sussie, baie keer lewe ons verby mekaar en ons kyk alles in vlees en hoe meer die ander een het, hoe beter is hy. En weet jy wat, ehm um, jy jy gaan op 'n of vandag jou vinger verbrand want gierigheid is 'n son en God hou niks daarvan. Nie. Wat deër wat die Here vir jou gegee het en leer jou kinders om met die minste te kla te kom. Wat ek vir jou sê, as jy 'n dak het oor jou kop, jy kos om te eet, jy't warm kombers en jy't lig in jou longe, het jy alles wat jy op aarde nodig het. Alles wat daar bykom is net 'n plus en dit is maar net 'n bietjie bonus aan jou kant af. Onthou die, die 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 op jyne vyfdag jou jy oë moet gefokus wees op die dinge van die hemel en nie dinge van die aarde nie en ja, Maar Here wil hê dat jy altyd uh sal waardeer wat hy vir jou gee, maar natuurlik dit sal oppas ook en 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 sal dink voor jy ondankbaar word en altyd sal dink aan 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 jou armes, aan die mense wat nie het nie. Dis wat die Here wil hê. Die Here wil die hart van 'n Christen, jy moet Jesus uit jou lewe uitkastraal. Jou lamp moet vol wees, moet die lig kan laat skyn en jy moet Jesus uit jou lewe uit kan kan straal. Dis baie baie belangrik. Ek wil vandag vir van jou sê dat op 'n of ander dag moet jy gaan stil sit, jy moet self ondersoek doen, terug aan tekenbord toe. Dit wat ek vandag gesê het, miskien het ek dit nou nie mooi gesê en uh, 100% soos jy dit byvoorbeeld sal sê, maar ek wil vandag vir sie die boodskap wat die Here op my hart gedruk het, het uitgekom. En jy, dit wat ek gespreek het of jy daarmee saamstem of nie, gaan toets dit met die woord en, en kyk het of dit in die Bybel staan, die leiding wat ek gegee het. En op enige van die dag as jy God se stem kan hoor deur die Heilige Gees, dan kan jy vir die Here vra, dit wat ek vandag met jou gepraat het, of dit wel van die Here af kom. Dis baie baie belangrik. Op enige van die dag help ons oë as gefokus op die dinge in vlees. Ons oë moet gefokus wees op die dinge in gees. En ons moet altyd onthou dat daar mense is wat minder as ons het. in Op 'n fyn dag moet ons kan uitleef as jy te veel kler het om te kyk altyd na ander as jy as jy te veel kos het om te kyk na ander om om te versorg, weetie wees en ou mense en kinders en weeskinders. Dit vir God belang dat ons nog steeds die Bybel uit. Ja, die Here jou seën met baie. Onthou die Here seën baie dat, dat moenie jou seëninge meet in dit wat jy het nie. Ek weet van vrymesolaars en satanisme neste wat wat skatryk is, wat by die mooiste karre en die, die grootste huise, maar op 'n fyn dag is hulle arm as dit kom by hulle gees. 'n foto met die Here. Hulle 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 het geen verhouding met God nie. En nou wil hulle sê jy moet nooit die seëninge van God in aardse besittings kykie. Jy jy sal dwaas wees om op daai manier te kyk uh, en in God se seëninge te toets. Maar dit wat jy besit en dit wat jy het, hoe meer jy het, hoe meer gaan jy voor die Here eendag staan en jy gaan vir die Here sê, het jy alles net vir jouself gehou of het jy uitgegaan en uitgedeel en gekyk na die armes? Dit is waarna die Here kyk. Hy kyk na die diefte donkers te geheim van jou hart. Hy kyk wat in jou hart aangaan. Hoe meer die Here jou geseën het met finansies en met geld en met klere en met alles, hoe meer kan jy ook uitdeel? En soms s'e bring die Here daai tipe dinge op jou pad om te kyk hoe jy Nou ander kykie buitekant of die persoon witbruin of swart is, dit gaan oor of ek Jesus Christus in jou lewe kan sien en of die Here sy gees in jou kan sien. Dis baie baie belangrik. Mag almal geseend wees vandag. Dankie vir die foreg om die in die woord te in hierdie leerstelling met julle te deel. Mag julle geseend wees en ek glo en vertou dat die Here julle ontvanklik sal maak en julle ook self sal oortuig van dit wat hy vandag op my hart geneem het. Geseënde dag dat ons gesels weer by.